Terwyl Brendan en Rachelle hulle skemerkelkies geniet, kan Janae haarself nie help nie, as sy probeer uitvis oor Katja se date. Maar kan jy ons 'n hint gee wat julle gedoen het? Soos wat 'n vibe, so wat's die vibes gewees? Ek wil nie sê Janae is intimidated nie, maar ek dink sy wil weet half waar is haar verhouding met Brendan teenoor waar my verhouding met Brendan is. Moet sy bekommerd wees? Moet sy stres? Ag, gaan julle ook nooit weet vertel wat op my date gebeur het nie? Ek vra nooit nie. Ek doen nie. Ek vra altyd. Ek vra nie. Jy het al gevra. Ek vra hoe gaan dit? Of gaan dit? Was dit goed? Nee, weet jy nie vra wat jy gedra het? Ons mag jy nou oor dit praat nie. Hoeveel keer? Ja, dit vra ek ook nie. Ek vra nie meer oor soene nie. Yeah. Dit is iets wat ek nie wil weet meer nie. Dit raak nou persoonlik. Dit raak nou persoonlik. Dit sal seer maak as ek hoor dat Brendan weer 'n meisie gesoen het. Want ek voel natuurlik 'n sterk koneksie met hom en teen die punt van die kompetisie voel mens het baie gevoelens en mens wil nie weet of hy aan 'n meisie soen nie. Jy moet glo aan jou koneksie en dat julle koneksie sterk genoeg is en maak nie saak wat om jou gebeur nie, moet jy in jouself glo. As jy moet weet, Brendan het nou weer Rachelle vandag gesoen, dan is dit soos, maar hy het my ook gesoen en was dit beter. So jy wil nie eindelijk in die plek wees waar jy dit moet oordink nie, so ek wil eerder nie weet van hy goed nie, dis hoekom ek ook nooit regtig daaroor vra nie. Ek het nog nie opgegee nie, ek dink ek staan nog steeds 'n kans, maar ja, ek sien uit ook om my one-on-one met Brendan te hê.